Hallo en welkom by hierdie video oor die Create Indeksstelling in SalServer. In hierdie sessie gaan ons ondersoek hoe die skep van indekse navraagprestasie aansienlik kan verbeter deur dataherwinning te versnel, en ons gaan kyk na die verskille tussen geklusterde en nie geklusterde indekse, hoe om hulle doeltreffend te benoem en die prestasieoorwegings om in gedagte te hou. Nie gegroepeerde indeks word afsonderlik van die tabeldata geskep en help om data vinnig op te spoor met sleutelkolomwaardes. Byvoorbeeld, jy kan 'n nie gegroepeerde indeks op die employees tabel skep met die stelling create index each employees last name on employees last name. 'n Gegroepeerde indeks bepaal die fisiese volgorde van data in 'n tabel en net een gegroepeerde indeks word per tabel toegelaat. Byvoorbeeld, jy kan 'n gegroepeerde indeks op die orders tabel skep met create clustered index each orders order date on orders order date. Wat indeksbenaming betref, is dit beste praktyk om indekse duidelik te noem sodat die naam hul doel weerspieël, byvoorbeeld deur 'n konvensie soos 'n tabelkolom te gebruik. Wat prestasieoorwegings betref, kan indekse select navrae aansienlik versnel, maar dit kan insert, update en delete bewerking stadiger maak weens die ekstra indeksinstandhouding wat vereis word. Om af te sluit, die gebruik van die Create Index-stelling is 'n kragtige manier om doeltreffendheid van dataherwinning in SalServer te verbeter. Dit is egter belangrik om jou indekseringsstrategie sorgvuldig te beplan om 'n balans te handhaaf tussen vinniger navrae en die bykomende onderhoudskoste tydens dataveranderings. Dankie dat jy gekyk het en sien jou in die volgende video.